Iena Mari om die bus 1. Die verhale in hierdie omnibus is Plekkie in die son, Baas van Babeloon en Gasheer van Drakeneiland. Plekkie in die son deur Iena Mari. Opgedra aan Dr HHL Pinks en Dr SH Cook met innige dank. Voorgeles deur Frida van die Nefer. Ah, Karin. Dit is goed om jou weer te sien. Kom sit my kind. Hoe gaan dit met jou? Oue dokter Dekker, of liewer dokter Jan, soos hy binne en buite die grense van Milders refuur bekend is. Kyk die jong bloesende vroutkie voor hom stip aan, maar met 'n vonkeling in sy oë. "Ek kan nie wees dat jy my vandag in my professionele hoedanigheid kom besoek het nie. Jy lyk blagkind geswant." Karen Viljoen kyk hom glimlaggend aan met 'n teer blik in haar oë. Oe. Oom Jan is, vanat sy maar kan onthou, 'n dierbare huisvriend. Na haar ouers se dood was hy die man na wie sy met haar probleme pies en vra gegaan het. Hy was ook die man wat haar die dag met haar troue die kerk ingelei het. Sy antwoord nou kopskuddend. Ek voel blagend gesond, maar ek kom spreek u wel in u professionele otdaningheid, Oom Jan. Maar voordat ons daarby kom, wil ek net eers 'n bietjie baklei. Hoekom sien ek deesdae so min van oom Jan? Laat sy gemar kwaai hoor. Jan Dekker maak 'n handgebaar. Ag, jy weet hoe dit gaan, Karenkie. Ek is nie meer vir dag se kind nie, my praktyk is groot. Daar's net te min tyd vir speel en ontspanning nie. Karen frons. Kon oom nog nie 'n fenoot in die hande kry nie. Ek ek is weer aan die onderhandeling met een, maar of dit op 'n ronde 0s soos die vorige eens gaan uitloop, weet ek nie. Maar terloops, ek het haar maar al 'n paar keer vinnig daar by jou lys ingedraf, en dan was jy net elke keer uithuisig. Dus is dit darm nie net my skuld dat jy so min van my sien nie. Lag hy. Maar versober, toe hy haar ernstig geglik gewaar. Ek het dit nie as 'n verwyte bedoel nie, my kind. Ek sê maar net Ek weet Oom Jan, maar dis juis sy argsel en kyk hom vas aan met haar groot grys oë. Ons is ontrent nooit nie by die huis nie. Dis net te gejaag. Sy kyk af na haar hande. Kan ek regtig met u praat? Het Oom Jan tyd om na my te luister? Die dokter frons liggies en skuif terug in sy stoel. Sy oë stip op haar. Natuurlik, Karen, praat ma. Ek het vandag hierheen gekom omdat ek vermoed dat ek 'n baba vervang, Omihan, en sy gesig verhelder in opregte blydskap. Ma, dit is mos wonderlike nuus, Karen kind. Julle mos darm al hele ruk getrou, nie waar nie? Ek het al begin wonder wanneer jy met 'n gesin gaan begin. Ja, ons is al 5 jaar getroud. Maar dis jy's die ding oom Jan. Ek ek weet nie of dit so verstandig is dat ek en Otto met 'n gesin moet begin nie. Jan deker leun vooroor, openlik bekommerd. M maar Karen, ek verstaan nie. Jy wil tog seker 'n kindjie hê? Met my hele hart en wese oom Jan. Daar is niks wat ek meer in die lewe begeer nie. Maar sy sien die onuitgesproke vraag in sy oë en vervolg vinnig. Moenie een oomblik dink dat daar moeilikheid tussen my en Otto is nie. Nee, allerminste. Dis net dat haar net nie meer tyd in ons eielek is nie. Dis net 'n geduldige gejaag van die een ding na die ander. Die een sosiale byeenkoms na die ander. En as ons net die aand uitgaan nie, dan het Otto mense oorgenooi na ons toe. Ek weet nie wanneer laas ek 'n stil, rustige aand saam met Otto tuis deurgebring nie. Ons is net nooit meer alleen nie. Maar o, kyk hoe kompliteend aan. Dit klink so asof ek nou van my man sit en skinders, maar dit is nie die geval nie, oom Jan. Dis net dat dat nee, Karen, ek begryp. Ek erken dat ek hierdie ding al 'n hele rukkie gelede opgemerk het en begin bekommerd raak daaroor. Ek weet dat dit net ondenkbaar geword het om op 'n inkomste geheel sonder jou en Otto. Julle is beslis die gewildste paartjie op Mildersrivier. Ek weet ook watter toelop van mense daar by julle in huis is. Jy het al vir jou naam verwerf as die charmanste en gewildste gasvrou van die dorp en omtrek. Dit maak so wees oom Jan, maar dit begin nou vir my te veel raak. Ek sien Otto se standpunt heeltemal in. Ek is nie onredelik nie. Ek besef dat dit vir sy werk noodsaaklik is om sosiaal te wees. Maar is tog nie net die onderneming wat van belang is nie. Ons huwelik en ons lewe saam in een huis het tog ook waarde. Maar is hoeftag gedierig iets wat Otto rondjaag. Hy is so rusteloos van geaardheid. Hy kan nie een oomblik stil sit nie. Ek weet dat baie mans om sy onuitputlike energie beny. Baie van my vriendinne sal wat wil gee dat hul mans ook so aantreklik, energiek en gewild soos my man moet wees. Maar ek kan eenvoudig nie langer in hierdie dolle vaart voortstroom nie. Beslis nie, Karen. Stem die ou dokter saam. Veral nie nou dat jy verwag nie. Ek sal beslis met Otto praat. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek sal dit baie taktvol doen. Ek dink ook jy is verniet so pessimisties. As Otto eers besef dat dit noodsaaklik geword het vir jou, sowel as die baba, sal hy van self rem aandryf. Otto het jou baie lief, Karen. Dit is geen geheim nie. Ek weet, antwoord sy met sagte oë, haar mond teer. En ek het hom ook baie lief. Otto is vir my alles. Miskien wie weet Is dit 'n goeie ding wat ek verwag? Miskien sal 'n baba in die huis hom rustiger stem. 'n Kalmerende invloed op hom hê. 'n Mens kan tog onmoontlik met 'n baba in die huis elke aand uithysig wees. Ja. Ek dink ek kan die gedagte dat Otto 'n baba as remskoen sal beskou, vergeet. Enige normale man wil 'n kind hê. 'n Erfgenaam. 'n Seun. Otto is nie anders as ander mans nie. Hela hlemhlemhsa mekaar. En Karen laat sag hoor. Dankie Omihan. Wat sou tog van my geword het sonder u?